Netwerk 24 is op soek na iemand baie besonders, die ma van die jaar. Stuur vir ons 'n kort video wat vertel en wys wie jy voorstel en hoekom hierdie ma of ma figuur vir jou so besonders is. Ons soek video's wat ons hart warm gaan laat klop. Bak sy die lekkerste koek? Is sy 'n steunpilaar vir ander? Of 'n dryfkrag soos min? Of dink jy sommer jou ma is dood eenvoudig wonderlik? Daar is altesaam R40,000 se prysgeld op die spel. So hoe gemaak? Dis maklik. Maak 'n video wat vertel hoekom jy die persoon benoem. Selfoonkwaliteit is goed genoeg. En ja, jy kan jouself inskryf. Laai die video van tussen 1 en 3 minute op jou eie Facebook-bladsy en gebruik die twee hitsmerke, hashtag Netwerk24 en hashtag Ma van die Jaar. Belangrike wenk, tag ook die Netwerk24 Facebook-bladsy, dis 123, vertel jou story, laai dit op Facebook, tag en hashtag. Slegs video-inskrywings word toegelaat.